Hallo, goeiemiddag. My naam is Jackie van Brandes en ek is 'n raadslid by die George munisipaliteit. Ek is tans besig om te oefen vir die Kansas se virtual run. Dit vind plaas van die 5 tot die 15e Maart. Skryf asseblief op en ondersteun hierdie ongelooflike inisiatief. Baie dankie en lekker dag verder.